Jy's nie 'n slaaf van God nie. Dink 'n bietjie oor wat dit beteken. 'n Slaaf is iemand vir wie ek opdragte gee. Ek gee vir hom werk. En as hy dit verkeerd doen, is hy in die moeilikheid, en as hy dit reg doen, word hy beloon. Is dit jou prentjie van God? Dat God gee vir jou dinge om te doen, en as jy dit verkeerd doen, is jy in die moeilikheid. En as jy dit reg doen, word jy beloon. Is dit hoe jy oor God dink? Jy is nie meer 'n slaaf nie, jy is 'n kind van God. 'n Kind kry nie opdragte nie, 'n kind kry liefde. 'n Kind se verhouding is nie onseker nie. 'n Kind is nie bang hy doen die verkeerde goed en hy gaan nie meer 'n kind wees nie. 'n Baas se doel met die slaaf is om werk klaar te kry. 'n Pa se doel met sy kind is om hom lief te hê en hom groot te maak sodat hy op sy eie suksesvol in die wêreld kan lewe. Dink jy nog jy is God se slaaf? God het die engele gemaak om sy werk te doen. Hy het die mens gemaak om sy liefde te kry. Hy het die mens gemaak om sy kinders te wees. Hy het die mens gemaak om veilig by hom te wees, om saam met hom te stap, om hom te geniet, om te sien waarmee hy besig is, en te sê, Pa, ek wil saam met jou kom, want ek het jou lief. Pa, ek wil soos jy wees. Pa, ek wil doen wat jy doen, want ek het jou lief. 'n Slaaf is bang. Kind is nie bang nie. Onthou jy dat jy God se kind is, nie sy slaaf nie. Here God, dankie dat ons U kinders is. Dankie dat ons veilig by U is. Dankie dat U ons liefhet. Dankie dat U ons wil geniet, dat U saam met ons wil tyd spandeer uit liefde uit. Dankie dat U saam met ons wil bly wees en saam met ons hartseer is. En dankie dat ons veilig by U is. Dankie dat ons by U onsself kan wees. Amen.